Gemeente, staan alsjeblieft op na die geloofbelijdenis. Ons toetrede lied is gesang 165 strofe 1. Ek kyk op na die berge. Waar sal daar vir my hulp vandaan kom? My hulp kom van die God wat hemel en aarde geskape het en wat trou bly tot in ewigheid. Broeders en susters, genade en vrede word u ryklik geskenk van God ons Vader, deur Jesus Christus ons Here. En dit word vermenigvuldig deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. God het ons met sy Seun gegroet. Laat ons met blydskap daarop antwoord met die sing van Psalm 33 verse 1 en 11 van die Tosiusberuiming. Kom ons bely ons geloof saam met die kerk van alle eeuwe. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, begrawe is en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader,
van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan een heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en een ewige lewe. Amen. Ons sing nou gesang 209, waarna hy weer kan sit. Die wet dien vir ons as die reël van ons dankbare lewe voor God. Kom ons luister sorgvuldig na die wet. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Heere jou God wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou een beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Heere, jou God, eis onvertreelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere, jou God, nie misbruik nie. Want die Heere sal die een wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet. Maar die sewende dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dochter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Heere het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7e dag het hy gerus en daarom het die Heere dit as 'n gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sê jy lang bly woon in die land wat die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen ander gee nie, jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Ons sing met Psalm 25 vers 6. Thank you.
gemeente van ons Here Jesus Christus. Ons skriflesing kom vanoggend uit die Nieuwe Testament en ons lees die brief van Judas. Is 25 sinne lang. Van Judas, een dienaar van Jesus Christus en een broer van Jacobus, aan die vir wie God die Vader geroep het, wat hy lief het en door Jesus Christus bewaar. Mag barmhartigheid, vrede en liefde in oorvloed aan julle geskenk word. Geliefdes, ek was vast van plan om aan julle te skrywe oor die verlossing waaraan ons allemaal deel het. Maar nou voel ek my verplig om julle met my brief aan te spoor om te stry vir die geloof wat eenmaal oorgelewer is aan die wat God vir hom afgesonder het. Die rede hiervoor is dat sekere mense ongemerk julle geleedere binnengedring het. Goddelose mense, wie se veroordeling lank reeds vaststaan. Hulle misbruik die genade van ons God. Hulle gebruik dit as dekmantel om losbandig te lewe. En hulle verwerp ons enigste meester en Here, Jesus Christus. Al weet julle al hierdie dinge, wil ek julle daaraan herinner dat, hoewel die Here eenmaal sy volk uit Egypte verlos het, hy toch daarna die wat nie geglo het nie, laat omkom het. Denk ook aan wat gebeur het met die engele, wat hulle nie binnen hulle eie magsgebied gehou het nie, maar hulle aangewese woonplek verlaat het. God het hulle met onbreekbare kettings gebind en hou hulle in duister dieptes vir die oordeel van die groot dag. En denk ook aan die mense van Sodom en Gomorra en die stede rondom hulle. Net soos daar die engele het hulle onsedelike dade gepleeg en omgang gesoek met vreemde wesens. As waarskuwing vir almal word hulle nou gestraf met die vuur wat ewig brand. En nou is het met hierdie mense net so. Vanweer die droomgezichte wat hulle sien, bevlek hulle hulle eie lichame, verwerp hulle die gezag van die Here en beledig hulle die hemelwesens. Nie eens die aartsengel Michael het so iets gedoen nie. Toe hy met die duivel gestry het oor die lichaam van Moses,
het hy om dit nie veroorloof om die duivel te beledig of te veroordeel nie, maar hy het vir hom gesê, die Here sal jou straf. Maar hierdie mense praat lasterlik oor dinge waarvan hulle geen kennis het nie. Hulle is soos verstandlose diere. Al waarvan hulle kennis het, is hulle natuurlike drange. En juist dit is hulle ondergang. Verskriklik sal hulle lot wees, want hulle het dieselfde pad as Kain geloop. Vir geld het hulle dieselfde bedrog as Bileam gepleeg. Soos Korag het hulle in opstand gekom, en dit was hulle ondergang. Hulle besoedel julle liefdesmaaltye met hulle skaamtelose uitspattighede en sorg net vir hulle self. Hulle is wolke wat geen reën bring nie en deur die wind verby gewaai word. Hulle is bome wat selfs laat in die seisoen nog geen vrugte het nie, wat ontwortel en mors dood is. Hulle is woeste golwe van die see. Hulle laat hulle skande so skuim opspat. Hulle is sterre wat uit hulle baan geslinger is. God hou vir hulle plek gereed in die duister dieptes waar hulle ewig sal bly. Dit is oor hierdie mense dat Henog van die sewende geslag na Adam was, geprofeteer het. Hy het gesê, kyk, die Here kom met sy duisende heilige engele en hy sal oor almal oordeel. Hy sal al die goddeloses, al die sondaars straf, oor al die goddelose dinge wat hulle in hulle goddeloosheid gedoen het, en oor al die lasterlike dinge wat hulle teen hom gesê het. Hierdie mense kla gedurig en is altyd ontevrede met hulle lot. Hulle leef net volgens hulle eie begeertes, praat groot en sê vleiende dinge van mense om daaruit vir hulle self voordeel te trek. Maar julle geliefdes, moet die dinge onthou wat die apostels van ons Here Jesus Christus voorheen reeds vir julle geleer het. Hulle het vir julle gesê, daar sal in die laaste dae mense wees wie se lewe deur hulle eie goddelose begeertes beheers word, en hulle sal met julle die spot drijf. Hierdie mense bring verdeeldheid. Hulle word deur hulle natuurlike drange beheers en nie deur die Gees van God nie. Julle geliefdes moet egter voortgaan om julle lewe te bou
op julle allerheiligste geloof. Bid altyd deur die krag van die Heilige Gees. Bly in die liefde van God. Vestig steeds julle verwagting op die barmhartigheid van ons Here Jesus Christus, wat die ewige lewe aan julle sal gee. Oor die wat in twyfel verkeer, moet julle julle ontferm. Ander moet julle red, deur hulle uit die vuur te ruk. Oor ander moet julle julle met versigtigheid ontferm en verafskie selfs die klere wat deur hulle sondige liste besmet is. Aan hom wat magtig is om julle van struikeling te bewaar en julle onbevlek en met vreugde sy heerlikheid te laat aanskou, aan die enigste God, ons verlosser deur Jesus Christus ons Here. Aan hom behoort die heerlikheid en die majesteit, die krag en die mag van alle ewigheid af, ook nou en tot in alle ewigheid. Amen. Broeders en susters, tot sover ons skriflesing, en gelukkig is elke mens wat die woord van die Here hoor en dit ook in sy of haar hart bewaar. Omdat ons saam bid. Ons Vader in die hemel, U Seun het vernederend mens geword en is vernederend gekruisig, maar triomfantlik het hy uit die dood opgestaan. Ons dank U dat die donkerte van ons stikkende wêreld om Christus as ons rede nie die laaste woord oor ons is nie. Ons dank U dat U Seun se pad na Golgotha, die heerlikheid van U koninkryk, tot by ons gebring het. Ons dank U dat ons elkeen gemerk is met die bloed van U Seun. Ons dank U dat U ons elkeen met sy heilige liggaam en bloed voed, dat ons in hierdie wêreld kan opstaan en kan lewe. Here ons God, ons bely dat ons uit ons eie
te oppervlakkig na die lewe kyk. En die dieper sake nie raak sien nie. Ons bid U, laat U Gees ons tog oor ons ontferm. Laat Hy ons Gees leer dat ons sterk en staande kan bly. Laat Hy ons sien dat watter mag ook al, selfs die dood, ons nie hoef bevrees te maak nie. Here ons God, bly toch by ons en maak van ons dit wat vir U aanneemlik is, en skenk ons dan die allerheiligste geloof. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus, onze Heer. Amen. Gemeente, kom ons sing gesang 308, die eerste, tweede en vijfde strofe. Maak my hart vir U tot troon, deur U Gees wat in my woon, rig my wil, gevoel en daad, altyd na U wyse raad. David en Batsheba se eerste seun is 7 dae na sy geboorte dood. God het vir David gesê dat dit sou gebeur, want het was deel van Davidse straf, omdat hy overspel gepleeg het en boonop Uria om die lewe laat bring het. David was diep getref deur hierdie besluit van God,
En so het David sedert die kindse geboorte niks geëet nie. En op die vloer in sy kamer gelê. En sy staatsambtenare kon ook niks met hom uitgerig kry nie. En dan lees een mens in die doodgewone geschiedenis, toe David sien dat sy ambtenare staan en fluister, het hy geweet die kind is dood. En ons lees die geschiedenis verder en ons merk niks op nie. Inderdaad sou 'n mens nie eintlik iets kan opmerk nie. Want ons dink ons verstaan die teks. Ons dink dat hulle saggies onder mekaar gepraat het om nou te besluit wie gaan vir die koning sê die kind is dood. Maar dis nie hoekom hulle gestaan en fluister het nie. Hulle het met toorwoorde die kind uit die dood uit probeer terugkry. En toe David dit sien, het hy geweet, die kind is dood. Ons kom by ons brief van Judas. In die heel eerste sin staan hier, Judas, dienaar van Jesus Christus, apostel van Jesus Christus, broer van Jakobus. Jakobus was sy eie broer van Jesus Christus. En so is die Judas wat hier skryf, 'n eie broer van Jesus Christus. Maar hy sê dit nie so nie. Want wanneer jy met die kern van die evangelie besig is, dan gaan dit nie oor bloedverwantskap nie. En daarom staan hier, hy is broer van Jakobus, maar hy is een dienaar van Jesus Christus, maar het was Jesus' eie broer. Hy skryf van een gemeente, waarvan ons eintlik niks weet nie. Maar hy vertel ons genoeg van hierdie gemeente, dat ons precies kan agterkom wat in daardie gemeente aan die gang was. In ons Afrikaanse vertaling, soos in alle moderne vertalings, is daar 'n opskrif wat sê, dit gaan oor dwaalleraars. Maar wat sê Judas van hierdie dwaalleraar? En wat moet die mens verstaan as hierdie mense waaroor hy praat nou verwys word as dwaalleraars? Judas skryf vanweë die droomgesigte wat hulle sien, visioene, bevlek hulle eie liggame, verwerp hulle die gesag van die Here en beledig hulle die hemelwesens, die engele. Hulle kla gedurig, leef net volgens hulle eie begeertes, praat groot, sê vleiende dinge van mense om daaruit vir hulle self voordeel te trek. In Afrikaans
het ons nie een mooi versamelnaam vir die volgende nie. Maar Judas praat oor een groep mense wat iets soos tovenaars, sterrekijkers, besweerders, wijse manne, wat so iets is. Want u sien, toordery en al die type van goed was baie meer in die volk Israel teenwoordig as wat ons regtig besef. Nie net in die Ou Testament nie, maar net so in die Nuwe Testament. Denk net as u Handelinge lees, Handelinge 8, daar lees ons van Simon die tovenaar. Toe hy sien dat mense die gawe van die Heilige Gees ontvang, as die apostels hulle die hande opgeleid, toe wou hy somme by Petrus hulle hierdie gawe koop. Die gebeure met Dawid in sy paleis, tussen sy ambtenare, is daar ouens wat hulle besig gehou het met toordery of golery of sterrekykery, noem dit wat u wil. Die woord wat die Nuwe Testament, so versamelwoord wat die Nuwe Testament gebruik, is magoi. Wat was die oogmerk van hierdie figure in die samelewing? 'N magoi het sy lewensbestaan daaruit gemaak om beheer oor hemelwesens te kry en so dat hy dan nou vir mense allerhande toordery goed kon doen. En daarom, hoe meer gode of engele of wat ook al, hierdie tovenaars aan hulle kant kon kry, aan sy kant kon kry, hoe groter tovenaar is hy, en hoe meer suksesvol kon hy met sy toordery goed bereik. En dan het hy geld daar uitgemaak. En het hulle die vermoë gehad om hulle klauwe in onskuldige mense in te slaan en hulle so te versmoor. Ons lees in die Ou Testament van Biljam. Die koning van Moab kry vir Biljam om die Israeliete te kom vervloek. En dan lees ons van die incident, wat die engel van die Here voor die donkie gaan staan, en die donkie gee pad. En dan slaan Biljam die donkie, want Biljam, wat hier die groot tovenaar is, kon die engel nie sien nie. Maar die spot in daardie geskiedenis is, dat sy redelose donkie die engel van die Here gesien het. En totdat die donkie gaan lê en hy hom weer slaan, toe laat die Here die donkie praat. En die donkie sê vir hom, jy slaan my, want jy sien nie die engel van die Here hier voor ons nie. Daar het ons vir Biljam.
Onthou wat het die skrifgeleerdes en fariseers oor Jesus Christus gesê, as hy mense gezond gemaakt het? Onmiddellik het hulle besluit, hy is een van hierdie tovenaars. Wat hulle sê, dit is met die hulp van die aanvoerder van die bose geeste, dat hy die bose geeste uitdryf. Skrifgeleerdes en fariseers, die godsdienstige leiers, was baie versigtig vir sulke goed, want die gewone volk het nie die vermoë gehad om 'n onderskeid te kan tref tussen ernstige geloofsake en die getoordery van die dag nie. En so kom ons by die wyse manne. In die Griekse tekst staan magoi, nie wyse manne nie. Dit was 'n mooi vertaling in die verlede, maar die Griekse woord magoi, hulle was sterrekijkers, maar hulle was precies dieselfde as Biljam, as hierdie ander tovenaars. En ja, hulle het hierdie ster gesien, maar hoekom gaan hulle al die pad tot hier kom? Ons tekst sê, hulle het gekom aan hierdie koning hulde te bewys, eer te bewys, en hulle het ook koninklike geskenke gebring. Maar hoekom? Die waarskynlikheid is baie sterk dat hierdie geskenke wat hulle gebring het was eintlik maar bietjie omkoopgeld. Nou het ons ook hierdie goddelike figuur vriendskaplik aan ons kant gebind. Jy moet bietjie mooi gaan lees oor die wyse manne. Die tekst sê nie hulle was sleg of goed nie. Die tekst vermeld hulle net. Maar hulle was magoi. En dis hulle leewêreld. Om mag in die bonatuurlike goed te kry. Nou skryf Judas 'n brief vir hierdie gemeente en hy sê, pas op, magoi het hulle gemeente ingesypel. En wat doen hulle? Hulle misbruik die Christelike geloof om hulle klauwe in julle gemeente in te slaan. Hulle praat vleiende woorde om baat daaruit te vind. Hulle maak asof die dinge wat hulle doen baie Christelik is. En onthou wat sê Matteus? Matteus in hoofstuk 7 sê, daar sal mense daardie dag na my toe kom en hulle sal vir my sê, Here, Here, het ons nie in u naam gepreek nie, het ons nie in u naam duivels uitgedryf nie, het ons nie in u naam wonders gedoen nie, dan sal ek vir hulle sê, gaan weg van my af, julle wat die wet van God oortree. Hierdie magoi wat hierdie gemeente ingesypel het, het dit baie subtiel gedoen. En op 'n Christelike manier het hulle met hierdie goed begin. En die gemeente se aandag getrek sonder dat die gemeente weet
wat aan die gang is. Wat sê die apostel vir hulle? Wat moet hulle nou doen? Wat sou ons verwag? Ons sou verwag dat die apostel vir hulle moet sê, vat hierdie ouens aan hulle agternate en gooi hulle uit. Dis nie wat hy vir hulle sê nie. Hy sê, geliefdes, ek sê vir julle, maar julle gaan terug op julle allerheiligste geloof. Hou net vas aan wat julle by die apostels geleer het. En bid in die krag van die Heilige Gees. En God is met julle, die God aan wie alle mag en krag en majesteit behoort. Kom ons kom nou vandag toe waarin ons leef. En miskien sou ons sê, ja, die goed van toordry en so aan, dit is nou nie heeltemal op ons tyd en plek van toepassing nie. Ons glo in elk geval nie meer in sulke goed nie. Goed en wel. Maar elke tyd stel sy eise. Elke tyd stel sy eise aan ons as ons gemeente en onsself alleen ons huisgesinne. En so is het ons ook vandag in 'n tyd wat eise aan ons stel en wat wil hê dat ons oor baie goed keuses moet maak. En ons is verward om oor wat te kies. En dan is daar nog mense wat met jou beklei as jy oor 'n sekere saak wil kies, soos jy goed en reg dink. En dis die worsteling waarin ons vandag is. En almal beroep op die skrif. Skielik is Openbaring die mees bekendste boek in die Bybel. Hoofstuk 13, die merk van die dier. En almal werk op almal se senuwees, oppas vir die merk van die dier. Ons laat dit daar. Daar word eise aan ons gestel. En ons weet nie watter kant en ons weet nie wat die toekoms inhou nie. Ons weet nie of al die praatjies oor samenswering in die wêreld waar is of nie, 50% waar is of nie, ons weet nie. En dit maak ons bedruk, dit neem die lewensvreugde uit ons. Want wie weet wat is die volle waarheid? En nou kom sê Judas vir ons, niks oor daai goed nie. Hy sê net vir ons as gemeente, broer en suster, val toch net terug op jou allerheiligste geloof. En kom in rus en vrede. Alles lê in God se hand. Niemand kan jou die kroon ontroof
of soos Jesus Christus aan die einde van die Matteus Evangelie sê, en kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volleinding. Kom ons hou daaraan vas en laat dit ons aandag trek, ons troos en ons vreugde is. Wie knoei en konkel, die oordeel van die Here staan mos vas. Amen. Broeders en susters, kom ons sing ten slotte gesang 309, ons sing al drie die strofes. Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die liefde van God ons Vader, die genade in Jesus Christus ons Here en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees bly met u elkeen. Amen. Thank you.